Dit is vir my so lekker om vanoggend weer met Wouter Botes te gesels. Hy se vleienier, 'n bekende gesig hier op, kyk net saam met ons. En ehm um, ons praat 'n bietjie oor ligvaart, landbou en die rol wat tegnologie speel. Wouter, welkom. Dankie dat jy nog 'n dag saam met my kuier. Baie dankie. Dis <laughs> my lekker. Ons het gister so lekker gesels oor ehm um, oesbespuiting mm. en hommeltye en die rol wat dit speel in hoe dit eintlik landbou vernuwe. Nou, ek wil ook net weet want mense kan nie mens kan net praat oor die die plant deel van boerdery maar dit moet ook kom by wildboerdery. Ja. Ehm um, dit het seker die hele spel vernuwe. Dit het Kom kom ons praat oor diere. Mm. So beespoerdery, skape, bokke en dit van ding. As jy en wildboerdery natuurlik is 'n ongelooflike groot sektor van landbou, veral in die laaste tyd veral met die toerisme wat aangekom het en jag en dit ja, ja, ja. van ding. Ja. Maar wat belangrik is met wildboerdery, as jy vat Als je kijkt naar wildvang wildvang is niet zo'n so groot kunst en die niet erger als oepsbespuiting. Als jij een koedebal achter een bos moet uithalen met de Robinson R22 helikopter, dan moet je weten wat je doet. Ja. Dat is ook redelijk incidenten en zo so, maar die ouwe wat erachtig dit elke dag doen en ik een hele paar van hulle. Is alles wat die talent talenten daarvoor. Mm. Jij moet je machine kennen, jij moet één weers met je machine en je moet precies weten wat je wilt doen. Ik mm. heb heel wat van die ongelukken onderzoek. en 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 van hulle was nogal hartseer en so aan. Maar dit kom daarop neer jy vat 'n redelike risiko maar die resultate mm. uit die aard van die saak bevoordeel die wildboer. Ja. Want jy kan nie met stokke en klippe in die bosse ingaan en mense gaan kry om hom aan te jaag en so aan en dan jag hulle mos nou in die vangnette en so. Ja. So die helikopter het daai hele prentjie ongelooflik verander. Ja. Veral as jy kyk nou byvoorbeeld beesteboerdery in Australië gebruik hulle net die helikopters om daai beeste na is duisende duisende is duisende, duisende hektare mm. dan gaan haal hulle daai klomp beeste. Later raak dit so, nie met die wildsuzie so nie, maar met die beeste dat hulle weets hulle die, die helikopter hoor, dan begin hulle in die rigting gaan van of, die waterpunte. So daai tipe ja. dinge, jy weet so dis mos maar 'n dier wat wat op die plaas is ja. altyd en hy's hy's maar gewoond stap aan mm. en as jy een dit doen dan doen almal dit. Routine. Met wild is dit nie so nie. Ja. En dan kry jy ook natuurlik die skiet van wild uit 'n helikopter met die pile in terme van verdowing mm. en daardie tipe van goed. Dis ook 'n groot kuns. Mm. Olifante, uh, al die diere wat verskuif moet word. Jy kry selfs van hierdie diere wat deur helikopters opgelig word in nette mm. en hulle te skuif op 'n sekere plek waar hulle hanteer kan word. Want jy kry baie te kere as jy daai die dier met 'n die verdowingspyl skiet, dan sê op 'n baie moeilike plek. Het jy eers voertheid daar kom kry. Ja mm. ja en dan land hulle gewoonlik aan naby en, sovoors en sovoors. so voort en so voort. So daar's baie tegnologie wat verander het, diemiddels wat hulle gebruik het verander, die gifstowwe wat hulle gebruik het verander en daardie van ding om die dier te beskerm. Nou wil ek net noem wat min mense weet, as jy byvoorbeeld drie luiperd skui van Mosambiek hiernatoe of waar ook al, ek sien nie dit het so gebeur nie, maar ja. netmo se hulle ja, maar jy mag hierdie luiperd. <laughs> maar as jy nou sien so die vir argumente ontvang vir argumente wawe of krokodille ja. of nieus <laughs> ja. of so. Ja. Ja en hulle en hulle vlieg daai seppe uit, laai hulle in die vliegtuig en onder verdoving met 'n vierarts by en dan vlieg hulle daai diere hiernatoe of daarna toe. En dit is ook 'n groot deel wat min mense van weet, die verskuiving van diere ja, van een area na 'n ander area of van een land na 'n ander land is ook 'n baie groot deel wat lugvaart bydra. Natuurlik. Ja. En ek dink ook ek self is 'n fotograaf en ehm um, mense kan ook nie Om 'n boer te wees, moet jy 'n uh, natuurlik ook weet hoe lyk jou area van bo af, maar soms iets soos ligfotografie. Ek meen dit is ma massief en as jy die voordeel het om van daarvoor daabo af te neem, ja. Hoe hoe ondervind jy dit? Kyk, jy kan byvoorbeeld as jy 'n boer is wat 'n bosveld plaas het en jy moet veiding ja. analiseer en so. Nou kan jy in jou bakkie klim, jy kan deur die bosse gaan ry en sien goed hoe ver sien jy regtig? Ja. Jy sien soverst wat die bosse jou toelaat. Mm. Nou maak jy maar 'n skatting en sê goed, hierdie veld moet ons eers laat rus of dit of dat of die ander. Mm. Met tegnologie soos met 'n hommeltyg mm. kan jy jou plaas uit die lug sien mm. en onmiddellik bepaal. Eerste plek, waar is my diere as jy hulle soek mm. of as daai diere weg is. Jy kan kyk na jou heining, jy kan die hele heining omvlieg. Kyk hoe lyk like dit? So al daai tipe van dinge, patrollies en sulke mm. goeders begin nou 'n rol speel. Mm. Jy kan kyk hoe lyk like jou veld? Jy kan jy kan absoluut ongeluk, jy kan indringerplante begin raak sien. Jy kan kyk as daar 'n vir op jou plaas loop, is alles nog reg, jy weet in die tipe van ding. So om 'n oog te hê uit mm. die lug het die hele ja. spel verander. Ek dink amper soos wat jy praat, dink ek aan ek weet toe ons gister bietjie gesels het, is genoem dat o, oh, ek het die vraag gevra of of tegnologie nie boerdery as 'n geheel sagter maak nie, maar weet jy wat dink ek? Is dit is die groot voordeel wat dit bring. Ek dink dit het die proses van boerdery vinniger gemaak. Um as jy nou dink soos byvoorbeeld hoe vinnig dit is om 'n kykie uit die lug uit te kry, hoe lank sou daai speelietjie gehou gehad het, het ja. as jy dit van die grond af of dalk van die, die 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 dak van 'n groot motor of wat ook al, ja. maar dit sou nog net sy net amper die proses van boerdery vinniger gemaak. En dis ja. wonderlik. Dit is sodat jy meer kan doen in 'n dag verseker as jy byvoorbeeld net oor jou plaas vlieg mm. met 'n vaste vlak vliegtuig of jy kry iemand wat ie net en hy vlieg oor jou plaas en vlieg stadig oor die plaas gaan jy partykeer groot verrassings kry mm. sê maar ek het nie geweet van dit nie of ja. ek nie geweet daai veld is besig om agter uit te gaan nie of daai indringerplante is die kant mm. of daai kant nou wat gebeur het en dis presies wat jy nou sê jy het boerdery meer effektief gemaak mm. mm. met minder middele yep. En dit is wat die hele yep. idee was. So ons is eintlik baie gelukkig ja. dat dit nou gebeur. Ek kan ook nie help. Ek dink net nou aan al die moontlikhede. Hoe ongelooflik is dit nie om op so vinnige manier as mens dink, nê? Nee, ja. Dis eintlik ongelooflik, 'n iets wat 'n groot krisis kan wees. Hoe vinnig jy dit kan optel. Ehm mm. um, En ietsie wat die rokie trek. Ja. Ja. Jy, jy moet ook onthou daar's heelwat ander afspreek. Daar's baie boere wat wel vliegtye besit mm. en helikopters besit mm. en hulle wend dit ook so aan. Nou as jy kyk na die tipe van vlieg wat boere doen. Ek weet van die boere wat plase ver uit mekaar het. Dan klim hy in sy vliegtyg en hy vlieg soms uit hy vliegveld by die een en mm. 'n vliegveld by die ander. Nou dink mense, o, oh, hierdie ou te veel geld, hy het 'n vliegtyg en hy dis te lekker. Mm. Maar as jy gaan vat, die voordeel wat hy het in die tyd wat hy spaar. As jy 'n Karoo plaas het en jy het 'n plaas in Noord-Transvaal, ag mm, mm. in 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 Limpopo provinsie hoekom kan jy dink as jy moet ry. Die gevaar, dis baie gevaarliker mm. om te ry en dit weet mense, hulle kan hom aanstry s' hulle wil. Hy kan vinnig in een dag doen wat hy in 'n ander dag 4, 5 dae moes afvat om te doen. So mm. tyd is 'n baie groot faktor mm. en dit kom neer op die feit dat jy goed en probleme vinniger kan identifiseer. Ja. Yeah. En dats da natuurlik nou nog baie anders aspekte. Ons het so 'n ruk terug gespreek gehad met van die landbouorganisasies oor as jy byvoorbeeld te klomp boere in 'n area is en ek begin nou oorbeweeg na die voordele van hierdie ja, ja. van hierdie ding. Dan het jy sê maar byvoorbeeld 10 boere in 'n omgewing, elkeen betaal miskien 'n maand 'n klein bedragie en hulle sit 'n vliegtyg of 'n helikopter daar neer vir sekuriteitdoeleindes. Mm. Ja. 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 Of 'n hommeltuig opereer daai ou patrolleer en hy gaan sô so en ek ek sal baie bly wees as die boere dit kan bekostig en begin doen. Ja. Want dit skuif dan jou probleemareas uit. Mm. So met ander woorde dit raak baie meer veilige areas aan om aan te boer mm. want kyk, jy kyk 'n plaas aanval moet jy eers vir my die naam noem nie dan ja, begin ek and, al yeah. kouer hulle links kry. Ja. Yeah. En ek ek sit nou byvoorbeeld en dink as jy op 'n plaas het dis lekker dis lekker op die plaas daar's die stoor hulle gaan op 'n oggend hier in die tuin braai hulle ry deur die plaas kyk wat mm. hier kom 'n ou met gewere. Mm net hoe hulle lewe omver. Mm. Dis nie regverdig nie. Mm -mm. En daai tipe ding wat ons aanspreek, ons mm. moet kry dat die boere begin saam sekuriteitstelsels instap. Dit het al gewerk en dit het gewerk op hierdie stamme. Is boere wat dit doen. Ja. So dis die eerste ding patrollering, sekuriteit is baie belangrike deel van boerdery. Dit is, mens kan nie nie daaroor praat nie natuurlik. En dan ja. nou wil ek by dit aansluit en sê hulle het altyd in in die program Golden Girls gesê picture this. Nou wil ek vir jou sê picture this. <laughs> Hier het jy wildvang reg aan die gang in die middel van nêrens op 'n wildsplaas. en die helikopter heeft een probleem, of hij is in een boom in of nu heeft hij een in geval, of ja. iemand heeft een medische of een buffel drukt zijn oorring door iemand zijn schouwer, of je is enig iets, een slangpak of zo. Mm. Nou begint de luchtvaart weer een scoop. Als ja. het nabij genoeg is, dan gebruiken we een helikopter. Als het mm. ver is, gebruiken we een vliegtuig, mm. want hij is vinnig. Hij is bij vinnig, er is een helikopter. Binnen 500 kilometer, ik vat maar een voorbeeld. Ja. Binnen 500 kilometer, dan kan die helikopter die ou gaan al. Die groot geheim is as jy 'n noodgeval het op 'n plaas mm. is om die vliegtyg of die helikopter by daai persoon te kry. Mm. Nie om daai persoon terug te bring nie. Is om die vliegtyg of die helikopter by hulle te kry want die, al die fasiliteite wat nodig is met die paramedikuste mm. is binne in die vliegtyg. Ja. So of vir die helikopter. Jy probeer daai pasiënt stabiliseer so gouos moontlik en dan in die helikopter mm. kry. So dis waar lugvaart ook 'n verskriklike verskriklike belangrike rol speel dat die uh, lugvaart en boerdery is so twee boude. Onlosmaklik. <laughs> Onlosmaklik kan. <laughs> jy kan nie nie werk kry nie. Ek dink as mense terugstaan, ehm um, en ek sal graag baie wil weet, ehm um, as jy een ding moet kies, wat dink jy is lugvaart se hoof bydra tot landbou? En vat maak landbou nou oop. Jy kan ja. eintlik wat is daai een ding wat jy dink die grootste bydra is? Tegnologie. Ja. Definitief. Mm. Dat is wat het bijdraagt. Ja. Want met technologie, met luchtvaarttechnologie, mm. kan je aanpassen mm. mm. so in die boerderij bijvoorbeeld en andersom. Dus ik denk technologie, als je gaat van homo beter betere vliegtuigen, betere medische toeristen in het noodgeval, betere manieren om patrouilleren te doen op een plaats, daar die plaas, mm. van goed securiteitsstelsels. Wat hier zijn vliegtuigen in Zuid-Afrika, wat via een nummerplaat kan lezen van duizend voet af. Ja. En dis wat ek vir jou probeer sê, die tegnologie wat ligvaart in landbou inbring, is eintlik ongelooflik, ongelooflik belangrik ja. op alle vlakke. Ja. Mens kan dit amper nie onder dieselfde kamskeer as as ons is almal net mense, so as iemand hier in die stad 'n vliegtyg hierin se ons kom ons nou nie geld wegsteek nie. Dis ja. wonderlik, werklik, maar in boerdery is dit nie 'n dis nie meer 'n lekker om te hê nie. Dis amper lugvaart is 'n moet om te hê. Lugvaart in enige ja, formaat. Ja, dis ja, 'n instrument. Ja. En dit het 'n groot verskil gemaak terwyl hommeltuie begin inkom het. Groot verskil in sekere sektore, mm. maar ek sê altyd moenie weg beweeg van die basiese goed af nie. Mm. Wat behou die basiese goed en bou daar op. So Deerlik. as jy nodig het om 'n vliegtyg of helikopter of 'n hommeltuig aan te wend in sekere sektore, daar sal altyd plek wees vir al drie. Ja, ja. En um, ek is seker jy gaan nog vir 'n uh, hele ruk passief vol hier oorwees ek meen jy vlieg self. Ja. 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 Ek wil ook vir jou noem dat uh, daar so 'n storie oor Appington se aanloopbaan wat so lank is. Mm. En hy is, hulle sê ja, dis om die vrugte uit te vlieg van daar af. Dis een ding wat ons ook moet onthou. Ja. Die vervoer van mm. landbouprodukte ja. is ook gekoppel aan lugvaart. Ja. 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 Nee, dit is wonderlik. Vir die wouter dit was nou reg insiggewend en ek's dankbaar dat daar meense is wat doen want soos jy sê jy vlieg self maar wat net so lekker daaroor kan praat want ek dink ook baie van hierdie goed veral as dit kom by tegnologie dit kan so maklik 'n 'n ding wees ja. want dit is duur en uh, dit dit vat geld maar dis lekker om daaroor te praat van die moontlikhede wat tegnologie in landwy breng is legio en dis ongelooflik en ek wil vir jou dankie sê vir die afloope twee dae Dankie, jy het vir ons bag, jy man te dink en ek seker die kykers stem saam. Dankie vir aankom. Baie dankie.